Altijd een voorrecht om met jou te praten, die woord van die Heere. En ek is met een fantastische reeks bezig om jou te bedienen. Hier het die woord van die Heere met Daniel, die boek Daniel. Hier die boek wat niet sy gelijk het nie, want het is die enigste apocalyptische boek. Eindtijd boek in diezelfde pas als openbaring. Hij gaan eindelijk hand aan hand en Daniel geeft ons groot openbarings. En ik praat met jou vers voor vers uit die woord van die Heere, die boek Daniel, en ons is al reeds bij hoofdstuk 4. Lekker om met jou hier te gesels. My notas is beskikbaar, stuur vir my een WhatsApp en ek geef vir jou die notas. Dan kiet jy sommer al die verse voor jou en dit is vir jou lekker om na die tijd daarna te kyk. Nou ja, Daniel 4, waaroor gaan hierdie boek, hierdie hoofdstuk van Daniel 4? Dit is niks anders as 'n geskrif van een koning, een heidense koning met die naam Nebukadneser. En om te denk, hierdie hoofdstuk is niet door Daniel geskryf nie, maar is ingevoegd door een koning Nebukadneser wat sy verhaal vertel. Dit is eindelijk een ambtelijke staatsdokument en dit is die oudste staatsdokument in die geschiedenis wat tot ons beskikking is. Hierdie hoofdstuk, Daniel hoofdstuk 4, en dit vertel hierdie dokument wat Nebukadneser geskryf het, vertel van die koning, vertel van sy oortreding wat hy begaan het en hoe hy homself verhef het. Maar hierdie Daniel 4 is ook een waarschuwing aan ons, dat ons nie ons aan diezelfde foute schuldig maak as waaraan hy, koning Nebukadneser, hom schuldig gemaakt het. Ek gaan jou vers voor vers lees wat het die koning in die oudste staatsdokument tot ons beskikking vir ons gegee. Dit is een verstelling van sy straf wat hy ondergaan het omdat hy hom verhef het, en ook hoe God hom vergewe het, of hom weer die koning weer herstel het in sy positie. Nebukadneser preek eintlik, preek aan sy onderdane, om hulle te leer, dat die almachtige konings aanstel en afstel, en hierdie dokument in een mate, vertel dit ook aan Nebukadneser sy onderdane, dat hy weer in sy positie herstel is. Maar kom, ek vat jou direct naar hierdie boek toe, en ek lees vir jou daaruit in hoofdstuk 1, of liever hoofdstuk 4 vers 1 tot 3. Koning Nebukadneser aan al die volke, nasies en tale wat op die hele aarde woon. Duidelik het hierdie eerste stukje is het baie duidelik dat Nebukadneser oor die hele wereld regeer het. Aan allemaal wat oor die hele aarde woon, mag julle vrede groot wees. Dit behaag my om die tekens en die wonders van die Allerhoogste God wat hy aan my gedoen het te verkondig. Duidelik is Nebukadneser die skrywer van hierdie hoofstuk, en hy vertel van God se almag. Hy het duidelik sy les geleer. Hoe groot is sy tekens, skryf Nebukadneser in vers 3. Hy sê hoe magtig is sy wonders. Sy koninkryk is sy ewige koninkryk, sy heerskappy is van geslag tot geslag. En hierdie Nebukadneser vertel sy story, hoe hy tot bekering gekom het, as ek het so kan stel. Hy vertel sy hele verhaal en hy begin dit met 'n seëngroet aan alle volke, nasies en tale. En hieruit sê hy eintlik, hy regeer oor die hele wêreld. Vers 4 tot 9 vertel 'n voorprentjie, 'n prentjie waarin Nebukadneser self vertel hoe sy lewe was voor hy sy les geleer het. En hy wil hy, ek en jy moet uit sy les leer, die oudste staatsdokument. Vers 4 sê, ek, Nebukadneser, het rustig in my huis gelewe en was voorspoedig in my paleis. Ek het 'n droom gesig gesien wat my verskrik het. Hy sê, hy was verskriklik geskok toe hy hierdie droom gehad het. Droombeelde op my bed en die gesigte van my hoof het my verontrus. Daarom is deur my bevel gegee om al die wyse manne van Babel voor my te bring en hulle die uitlegging van my droom te vra. Nebukadneser is so bekommerd oor sy droom dat hy die wyse manne inroep. Hy het nie net 'n boek gaan soek nie, hy het nie net navraag by 'n profeet of iemand gedoen nie, hy het al sy wyse manne ingeroep om hierdie droom uit te lê. En toe het hy die geleerdes, die besweerders, die galdeers, sê vers 7, die waarsers, ja, die sterrewigelaars, die tovenaars kan ons sê, die waarsers het gekom en hulle het om sy droom vir hom uit te lê, maar hulle kon dit nie doen nie. Totdat eindelijk Daniel, klink het nie bekend nie, dieselfde as die vorige droom, niemand kon dit uit lê nie, totdat Daniel
Totdat eindelijk Daniel voor mij gekomen, wie zijn naam Belsasar is, naar die naam van mijn God, en wie die geest van die heilige God is. Wow, om te zien, hij heeft Daniel zijn naam veranderd. Dit is voor hij zijn les geleerd. Toen heeft hij vir Daniel Belsasar genoemd. Nou, Belsasar betekent eigenlijk, Bel betekent heer of meester, en dit betekent Baal. Hij heeft Daniel vernoemd naar die afgod Baal, Belsasar. Dus hij heeft nog niet zijn les geneem nie, leer nie. Hij heeft nog niet die God van die goede, die ware God aanbid, soos ek en jy nie. Hy was nog niet op die plek waar hy moet wees, en hy noem Daniel Belsasar, Nabal, Nabel, en hy verheidens eindelijk vir Daniel en zijn vrienden, en hy roep hierdie Daniel in, maar Daniel het hom nie laat beïnvloed die dier nie. Daniel verwijst naar hemzelf als Daniel. Hij weet wie hij is. Mag niet zeggen wat mensen van jou sê nie. Net zolang jy weet wat God van jou sê. Net zolang jy boek kan dit uitstijg wat mensen van jou sê. Moet niet jou laat intimideer door wat mensen sê nie, maar glo dit wat God van jou sê. Want hij bedenkt gedachten van vrede en niet van onheil nie. Gedachten van een hoopvolle toekomst. En nou sê die Bijbel, hij praat met die Daniel, hij sê Belsasar, die overste van die geleerdes van wie ek weet dat die geest van die heilige gode in jou is. Soos hy sê, die geest van die heilige gode. Hy weet nog nie dat God eindelijk in Daniel is nie. Hy sê, geen enkele geheim kan jou kwel nie. Vertel my my droom gezegd wat ek gesien het, die uitlegging daarvan. En so begin hier die Nebukadnezar se story, sy verhaal. Hy wat die koning was van die grootste koninkryk op aarde. Hierdie koninkryk waarvan hy koning was, word genoem die sieraad van koninkryke daar in Jesaja. Ag, as jy my notas het, dan kan jy al hierdie skrifte sien. Die sieraad van koninkryke, dit word genoem die gebiedster van koninkryke, die roem van die aarde. Hij is met andere woorden die koning oor al die nasies. Hij was die eerste wereld, heidense wereldheerser wat op hierdie aarde gelewe het. En nou is hierdie groot versoek, hierdie droom wat hom kwel, wat hom bekommerd maak, wat hom verskrik maak. Niemand kan het uitleen nie, tot hy vir Daniel ingeroep het. En nou hierdie besondere droom. Kom ek vertel jou die droom wat Nebukadnezar gehad het. Kom ek lees dit vir jou. Jy het ook al baie drome gehad, maar kom ek lees jou hierdie ene. Hy sê dan vers 10. Wat nou die gezicht van mijn hoofd betreft, schrijft Nebukadnezar in die staatsdocument. Wat die gezicht van mijn hoofd op mijn bed betreft, ik heb gezien en kijk, daar was een boom in die middel van die aarde. Nou, jij weet, moest een boom staan voor een mens. Die Bijbel zegt, moest een boom draagt niet goede of slechte vruchten, en zo zal je een boom aan zijn vruchten kennen. En een boom is moest een type van een mens. En Nebukadnezar sê, maar hy het dit nie geweet, en Nebukadnezar sê, ek het een boom in die middel van die aarde gezien en zijn hoogte was baie groot. Die boom het groot geword en sterk en sy hoogte het tot aan die hemel gereik. Wauw, wat so boom is dit, wat so groot is dat het tot by die hemel is. Hy sê, so dat hy oor die hele aarde sigbaar was, sy blare was mooi, sy vruchte was baie aan hom, en die dieren van die veld het skaduwee gesoek in sy takke. Wat een mens is dit hierdie wat so groot is, dat hy tot aan die hemel reik en dat hy oor die hele aarde allemaal van hom weet, sigbaar oor die hele aarde, en dat die Bijbel sê, daar was aan hom voedsel vir die hele aarde. Wat een mens is dit hierdie wat so invloedryk is, dat hy die hele aarde sy ekonomie beheer en dat allemaal uit hom uitleef. Wat een mens is dit, die Bijbel sê die dieren van die veld het skade weer gesoek, en sy takke het die voels van die hemel gewoon, ja, alle vlees is daardoor gevloeid, voet, alle vlees, wauw, een besondere boom, en dan weet ons mis nou, een boom staan vir een mens, een besondere mens. Hoe groot was hierdie koning nie, dat hy oor die hele aarde sigbaar is. Hierdie boom vertel van niemand anders as Nebukadnezar, so dat hy tot aan die hemel gereik het, tot die hemel het van hom kennis geneem, maar nie net kennis geneem, eintlik het die hemel hom aangestel, allemaal het van hom geweet, en om te denken dat die mense, alle mense in sy koninkryk die hom gevoed is. En nou kom vers 13 en 16, die rest van hierdie besondere droom, met een besondere uitleg, en een besondere gedachte wat ek en jy hieruit kan leer. Ek kan nie wag om het vir jou op te breek nie. Nou sê vers 13, ek het in die gezichte van my hoof, op my bed, het ek hierdie dinge gesien, sê hy in vers 13, kyk, een bode.
Namelijk een heilige het uit die hemel neergedaal. Nou, een bode is niks anders dan een engel. Hij sê, ek sien in my droom een engel daal uit die hemel neer. Dit laat ons denk aan die keer toe Herodes, daar was ons een paar Herodese in die Bijbel. Herodes toe Jezus geboren is, Herodes toe Jezus gekruisig is. In Handelinge was daar ook een Herodes. En hier Herodes het gesê, een stem van God. Hij het homself verhef, toe kom daar een bode uit die hemel, sê Handelinge 12. Kom, ik lees het vir jou in Handelinge 12, hier op my nota. Een volk het geroep, een stem van God. En hij het nie die eer van God gegeven, een stem van God. Nie van een mens, die onmiddellik het die engel van die Heere in Handelinge 12, 23 van Herodes getref, omdat hij die eer niet aan God gegeven nie. En hier gebeur iets soorts gelijks met Nebukadnezar. Hij het die eer voor homself gevat. En nou sê die Bijbel in sy droom, het hy voordat die bode naam toe gekom het, in sy droom met Nebukadnezar, hy bode uit die hemel sien neerdaal, daar in vers 13, en hy sê, hierdie bode, hierdie engel het hardop gesê, kap die boom om, kap sy takke af, trek sy blare af, en verstrooi sy vrugte, sê die bode. Dis die droom wat Nebukadnezar droom, kap die boom af, laat die dieren onder hom uit wegvlug, en die voels uit sy takke. Maar laat sy pinwortel, dit is baie interessant vrienden, laat sy pinwortel in die aarde staan en het met een band van ijster en koper in die groen glas bly. Wauw! Met andere woorden, hierdie boom gaan omgekap word, Nebukadnezar gaan afgekap word, droom hy, maar hy besef nie wat hy droom nie. En hy sê hierdie boom, laat hy dier die dou van die hemel nat gemaakt word. Skierlik word daar een persoonlijke voornaam woord aan hierdie boom gee hy. Dit sê vir ons is een mens dat hy dier die dou van die aarde nat gemaakt word. Samen die dieren moet hy deel hê aan die planten van die aarde. Met andere woorde, hierdie persoon moet nou planten eet soos een dier op gras wei. Laat sy hart anders word as van een mens, soos hierdie boom is een mens. Laat hy anders word as een mens en een dierenhart aan hom gegee word. 7 tydperke oor hier die boom gaan. Wat gaan met hierdie man gebeur? Daar word eintlik vir hom gesê, hierdie persoon, die boom in sy droom, gaan soos hy gaan 'n diere hart kry. Hy gaan nie 'n dier word nie, nee, maar hy gaan letterlik soos 'n dier word. En die wat die skrif sê, hy gaan met 'n band van yster in die grond vasgehou word. Ek dink Nebukadnezar is met 'n ketting aan die grond vasgepen toe hy soos 'n dier was, soos wat hulle jy met 'n bees maak, en soos wat hulle in daardie tye met 'n hond gemaak het, en soos wat hulle met 'n kranksinnige gemaak het, met 'n ketting aan die dier vas, en of daardie kranksinnige, en op die ander punt word daai ketting in die grond vasgekap. So, glo ek, het hulle met Nebukadnezar gemaak. O, oh, wat 'n omstandigheid het hy van gedroom, wat 'n waarskuwing, maar hy het nie geweet, dit is op hom van betrekking nie, maar God wou gehad het, hy moet hierdie droom verstaan, hy moes gewaarsku gewees het, want God is een God van genade, en hy wil ons van smarte spaar, en nou sê die Bijbel daar so in vers 17, kom ek lees die droom verder, op een besluit van die bodes droom Nebukadnezar, en hy skryf dit in die oudste staatsdokument tot ons beskikking, hy skryf op die besluit van die bodes, is berus die bevel, met andere woorde, die engele gaan hierdie bevel uitvoer, en een woord van die heiliges is die saak, met die bedoeling dat die levendes kan erken dat die allerhoogste mag het oor die koningskap van die mens, en het gee aan wie hy wil. Wat is die doel van hierdie droom? Nebukadnezar moes leer dat God die koningskap gee aan die mens soos God wil. Nebukadnezar moes leer, dis nie hy wat so goed is en so smart is nie. Hy moes leer, dis God wat hom verhef het, wat hom opgelig het in daardie posisie. God gee het aan wie hy wil. En Nebukadnezar moes hierdie les geleer het. Hy het nie sy les geleer op daardie stadium en nou skryf hy in sy staatsdokument hoe dit tot vervulling gekom het, hoe hy sy les geleer het en hoe God hom wou leer dat God die eer toekom. Die doel daarvan, sê vers 17, is dat die allerhoogste mag het oor die koningskap. God stel aan, God stel af. Ons moet het verstaan, ons moet het begryp, en Daniël is nou die man wat hier die nuus vir die koning moet breek. Die koning self skryf na die tyd alles neer wat ek vir jou gelees het. En Daniël moet die nuus breek. Wat 'n boodskap vir die koning sy droom uit te lê dat hy soos 'n kranksinnige gaan word. Wow, vers 18, kom ek lees vir jou Daniël se reaksie. Hy sê,
hoe Daniel stom geslaan was. Hy sê vers 18, dit is die droom gesig, sê Nebukadneser. En jy Belsasar, sê vir my die uitlegging, sê hy vir Daniel. Omdat al die wijze mannen van my koninkryk my die uitlegging nie kon bekend maak nie. Maar jy is daartoe in staat, want die geest van die heilige gode is in jou gode nogal. Dit was voor hy sy les geleer het. Nou skryf Nebukadneser wat gebeur het. Hy sê, toe het Daniel, wie sy naam Belsasar was, een oomblik verstom gestaan. Daniel was verstom. Sy gedagtes het om verskrik. Sjoe, Daniel is so groot geskrik, want hy dadelijk hierdie droom verstaan. Hy dadelijk insig gehad, dat hy verstom was. Hy kon nie praat nie. Hy het so groot geskrik, dat die Bybel sê, sy gedagtes het om verskrik. Die koning het daarop met hom gespreek, Belsasar, laat die droom en die uitlegging jou nie verskrik nie. Is asof die koning hom wil paai, asof die koning hom wil rustig wil maak. Hy sê, Daniel moet nou nie so erg groot skrik nie, want die koning kon dadelijk sien, dat daar fout is, en hy kon dadelijk sien hoe Daniel skrik, hy wou hom kalmeer. Hy sê, en Belsasar of Daniel het geantwoord, my Heer, mag die droom, die haters en die uitlegging, die teestanders oorkom. En nou begin Daniel hierdie droom uitleg. Kom ek lees dit vir jou in vers 20, hoe hy dit uitleg. Hy sê die boom wat jy gesien het, wat groot en sterk geword het, waarvan die hoogte tot aan die hemel reik en wat oor die hele aarde sigbaar was, daar die boom, sê van Nebukadneser, waarvan die blare mooi en die vrugte aan gewees het, waar haar voedsel van alles aan was, waaronder die dieren van die veld gehou en die takke waarvan die voels van die hemel gewoon het, daar die boom, o koning, dis jy, dis jy, wat groot en sterk geword het, wie sy grootheid toegeneem het, en reik tot aan die hemele. En so lê Daniel die droom vir die koning uit. Hy sê, koning, jou grootheid is so groot, dat tot in die hemele kan het gesien word. Het raak tot aan die hemele. Maar weet jy, koning, al was hy so groot, die koning, het hy die eer nie aan God gegeen nie. En hier kom die diere les, wat hy moes leer. En ek hoop nie, jy moet ook daar die diere les, en ek moet het leer nie. Mag ons het sommer uit die Bybel uit leer, en nie aan ons lyf voel nie. Vers 23 praat Daniel verder, en hy lê hierdie droom verder uit. Hy sê, en dat die koning 'n bode gesien het, namelijk 'n heilige uit die hemel sien neerdaal met die woorde, kap die boom om, en verwoes hom, maar laat sy penwortel in die aarde staan, en laat het met 'n band van yster en koper in die groen gras van die en laat hierdie boom, hierdie stuk wat oorblij, laat het dier die dou van die hemel nat gemaakt word, en sy lot saam met die dieren van die veld wees, tot het 7 tydperke om aangegaan het. O koning, dit is die uitlegging, sê Daniel, dit is die besluit van die allerhoogste wat oor my Heer die koning kom, hulle sal u uit die mensdom verstoot, sê Daniel, en die woning sal saam met die dieren van die veld wees, hulle sal u soos die beeste plante laat eet, en die sal dier die dou van die hemel nat gemaakt word, om te dink, Nebukadneser gaan soos een beest, gras vreet, die sal dier die dou van die hemel nat gemaakt word, en 7 tydperke, 7 jaar sal oor u gaan, totdat u erken dat die allerhoogste mag het, oor die koningskap van die mens, en het gee aan wie hy wil. Ons moet hier die begrip hê, dat wat ons ontvang het van God is genade, en God het dit vir ons gegee, hy gee dit aan wie hy wil, en laat ons dit respecteer, laat ons dit eer, en laat ons God die gever daarvan eer, en laat ons aan hom die lof gee, en laat ons dit erken. As het iemand anders is aan wie ons erkenning moet gee, laat ons dit doen, die Bybel sê, dan Petrus, hy sê eer almal, eer die koning, sê die Bybel, hy sê vrees God, almal sal ons hierdie skrif nakom, my nuwe vriend, sal ons almal eer, of dit my man van aansien is, en of dit iemand is daar wat miskien minder aansien werk in jou oë het, of dit miskien een werker by jou is, die Bybel sê eer almal. En Nebukadneser het nie hierdie les geleer, dat God mense aanstel en afstel nie, en nou moet hy dit leer ten duurste. Vers 26, en dat hulle bevel gegee dat die penwortel in die grond sal bly staan, die koningskap sal vir die bestendig wees, as jy erken dat die hemel heers. Nebukadneser het nou 'n duur les, maar Daniel weet God is 'n God van genade, en hy wil nou vir Nebukadneser goeie raad gee, en hy sê vir Nebukadneser, daarom o koning, laat my raad u welgevallig wees,
breek met die sondes, deur geregtigheid en met deur dat jy met die ongeregtighede afhandel en dat jy aan ellendiges rus verskaf en dat jy genade aan ellendiges gee sodat jou rus verleng moet word. Daniel sê eintlik van Nebukadneser, God is genadig as jy met jou sondes gaan breek. Ek ken my God, hy is 'n genadige God. God is een God wat vir Nebukadneser een kans gee. En kom ons kyk hoe dit gebeur. Kom ons kyk hoe Nebukadneser gereageer. En hy self skryf die story in die oudste staatsgeskrif aan die mens bekend. Hy self skryf in vers 28. Dit alles het oor koning Nebukadneser gekom. Aan die einde van 12 maanden na een jaar, terwyl hy op die koninklike paleis van Babel rondwandel, het die koning gesê, is dit nie die groot Babel wat ek gebou het nie, tot een koninklike verblyf dier die sterkte van my hand nie, kyk hoe breek hy, is dit nie die Babel wat ek gebou het nie, terwyl daar die mond na jaar, daar die woorde nog in sy mond is, na jaar, val een stem uit die hemel, en die Bybel sê, koning Nebukadneser, jou word aangesê, die koningskap word jou ontneem, is die stem uit die hemel. En hulle sal jou uit die mensdom verstoot, jou woning sal met die diere van die veld wees, hulle sal jou plante laat eet soos die beeste, en die koning het 'n jaar kans gehad om sy sondes te breek, maar hy het nie. Daar is geskrifte wat opgegrawe is, waarin koning Nebukadneser argeoloog het, een geskrif opgegrawe, waarin een geskrif van Nebukadneser waarin daar staan, ek het gesorg dat die stad Babel die eerste plek kry in archeologische opgravings. Hierdie stad was 'n indrukwekkende stad, hangende tuine, die een tuin bo die ander met verdiepings en met grond bedek. Daar was bome, struike, plante, 'n rivier, 'n brug oor die rivier gebou, water, meer, paleise, 300 torings in hierdie stad. Dit was indrukwekkend, maar God moet die eer kry daarvoor. En toe vers 33 vertel die gevolg. Hoe Nebukadneser krankzinnig geword het. Dieselfde oomblik het die woord in vervulling getree. Hy is uit die mensdom verstoot, hy het plante geëet soos beeste, deur die dou van die hemel is sy liggaam nat gemaak, sy haar het lang geword soos die voëls, soos die vere van die voëls, en sy naal soos die van 'n arend. Om te dink onmiddellik, na jaar, onmiddellik toe gebeur dit. Onmiddellik, sy haar is soos die vere van die voëls, van 'n arende, die vere van die arend is langer as die arend self. Is dit toe Nebukadneser sy hare gelyk het? Die naals van die voël is krom om sy prooi te kan vang. Is dit hoe hy gelyk het? Hy het in 'n sekere sin nie meer soos 'n mens gelyk nie. Sy metabolisme het verander. Hy sê die mensdom verstoot. Die les God verhoog en God stel aan en hy verneder wie hy wil. Maar Nebukadneser het weer reg gekom, vers 34. Na verloop van die tyd het ek Nebukadneser my oë opgeslaan, my verstand het in my teruggekeer. En ek het die allerhoogste geprys. Ag, jy kan die res op my notas kry. Stuur vir my die WhatsApp. Koning Nebukadneser se verstand kom terug. En uiteindelik in vers 37, aanbid hy God. Wat leer ons hieruit? Aan God kom al die eer, al die lof, al die aanbidding toe. Dit wat jy het is genade. En moet nie vergeet om aan God die eer te kry nie. En hou op om op andere neer te kyk. Want God is die God wat jou wil sien. Die Bybel sê eer mekaar, almal. Ons moet die een die ander hoor ag as ons self. En uiteindelik in vers 37 skryf hy in die oudste staatsdokument tot ons beskikking dat hy God aanbid het. In die volgende hoofstuk gaan ons leer en lees van sy kleinseun, wat nie die les geleer het nie. Hy moes sy geskiedenis geken het, maar hy het nie die les geleer nie. En die skrikwekkende gevolge, omdat hy nie wou geleer het nie. Ag my vriend, ek glo jy het hierdie lesing geniet. Ek wil graag volgende keer weer met jou praat, soos ek sê oor hoofstuk 5. Ek kan nie wag om dit met jou te deel nie. Kom besoek ons gemeente op die hoek van St. Thomas en Dr. Evra Straat in Malmesbury. Word geseën daar. En as dit in jou hart is, moenie huiwer nie. Ondersteun asseblief hierdie pogings van ons, sodat ons saam met jou 'n groter impak op die wêreld kan hê. I love you. Tot volgende keer. God bless you. Bye.